Potty, ek wil nou vir jou ietsie sê, dis Hannes. Ek is op pad na jou toe, en ek kom jou fucking strot uitruk as ek daar kom. As ek daar by jou kom, gaan jy kak wat jy nie geëet het nie. Jy hou aan rond fucking my, en jou aan rond fucking my. Ek sê nou vir jou, gaan hardloop fucking polisiestasie toe, gaan sê vir die polisie, ek kom jou fucking strot uitruk. En jy wat, ek gaan jou nog iets sê. Luister my fucking mooi, nee. As ek daar kom, ruk ek jou fucking strot uit en ek kak op jou hart. Hoe klink dit vir jou? Jy is besig om my moer te koer en jy maak my dit donder in en jy hou aan fucking goed pos oor my en ek sê nou vir jou, jy hou op met jou fucking kak as jy het nie doen nie en jy kan hierdie fucking voice note, kan jy nog een fucking ding as maak. Ga maak nou weer een fucking YouTube video en sit hom op. As jy jou fucking oogies uitvee, dan staan ek voor jou. Dan ruk ek jou fucking strot uit en ek kak op jou hart. Hoe klink dit vir jou? Verstaan nie wat ek jou fucking sê? Haal jou kak wat jy van my sê, fucking af, of jy sal kak wat jy nie geëet het nie. En jou hele familie en allemaal in fucking Agua Park sal kak as ek daar kom. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy moet fucking inneem wat ek vir jou sê. Ek het klaar gepraat met jou. Ek praat nie een fuck weer met jou nie. Ek het nou vir jou klaar gesê, haal die kak af. As die kak morgenochtend nog op jou fucking op Parabai is, nee. Dan is ek morgen fucking middag in PE by jou fucking huis. Hoe klink dit vir jou? Ek beloof jou. Glo wat ek vir jou sê. Jy gaan kak wat jy nie geëet het nie. Ek gaan jou fucking strot uitdruk. En ek gaan jou fucking printer en jou rekenaar opfok. Jy gaan in jou leven nooit weer fucking ding doen kan kry op een phone of een fucking printer of iets nie. Ek gaan jou opfok teen een fucking hospitaal eindig. Hoor jy wat ek vir jou sê? Hoor mooi, verstaan wat ek jou sê. Ek gaan vir jou opfok. Ek is op pad aan jou toe, haal die kak af. Jy het nie baie fucking tyd nie. As het morgenochtend nog op jou fucking perre by is, kak jy wat jy nie gefucking eet het nie. Verstaan jy wat ek vir jou sê?